Hallo allemaal en welkom na vandagse episode van Erongo Talk. Vandaag kom ons uit Walvis Bay uit bij die Walvis Bay Tourism Centre. Mijn naam is Adolf Kaure. In vandagse program bring ons vir julle 'n onderhoud met Anastacia de Klerk van NamSTEM en sy gesels bietjie oor die organisasie en hulle se planne in die toekoms. Ons bring julle ook die nuus, die weer, die getye en ook waar die vis byt. So moenie weggaan nie, ons sal nou terug wees. En nou vir die nuus en vandag is Erongo dag, so ons gesels bietjie in Afrikaans en onze eerste storie, ongeveer 'n jaar gelede is Walvis Bay se inwoners tot stilstand geruk toe dit op 18 Februarie bekend geword het dat die gesplendend oor die stuur van kaptein Carlo Gordon gesink het. So Gordon word as 'n held beskou dat hy al die bemanningslede aan boord gered het en glo saam met die skip gesink het. So dit is nou onze hoofstorie daar in op onze voorblad van die Erongo wat beskikbaar is in vandag se Republikein. So gaan kyk, gaan lees bietjie daar in vandag se Republikein. Die storie is daar op die voorblad. In onze tweede storie, na ongeveer 'n jaar se beplanning het 15 jong volwassenes laasweek hulle se oorbrugsprogram by The Dome afgeskop. Ek dink die groep is dinamies. Ek dink dit is 'n groep vol jong mense wat almal iets uniek na vore gaan bring. Dit is wat Soegnet Smith, die skakelbeampter by The Dome gesê het. So lees ook gerus die storie in vandag se Republikein. Dit is nou 'n baie interessante storie waar jong mense hulle se toekoms regtig ernstig vat. And now something in English. The Sprayathon, the Cancer Association of Namibia launched their 2021 National Sprayathon event. That was yesterday on the 15th of February, which marked the World Childhood Cancer Day. According to the association's CEO, Rolf Hansen, the Sprayathon event is aimed at raising funds to renovate the Children's Pediatric Oncology Ward at the Windhoek Central Hospital. This year, the hairspray frenzy will be dedicated to both the Chika, that is an acronym for Children Fighting Cancer in Namibia, programs of CAN, as well as the urgent renovations project at the Children's Pediatric Oncology Ward at the Windhoek Central Hospital. So you can check out all these stories and much and more, even more stories on our website, that is www.erongo.com.na, and you can also catch all these stories in today's Republican. As today is of course Erongo Day, you can catch them in the supplement of Erongo in today's Republican. Thank you. Saam met my hier is Anastacia de Klerk. Hoe gaan dit vandag? Goed, en met jou en Nee, daar is die klagtes. Kyk, ek wil net gou sê, as mense nie vir jou hier in Walvis Bay ken nie, dan bly hulle onder 'n klip. Nou, Anastacia, jy is die groot brein agter NamSTEM, die organisasie. Vertel vir ons 'n bietjie waaroor gaan hierdie organisasie en vir wat staan dit? Okay, NamSTEM is die Namib Science, Technology, Engineering and Mathematics Foundation.
Dit was gestig vir meisies. Dit was eers gestig met meisies in Ja, gedagte, ja. om hulle meer geïnteresseerd te kry in STEM, Science, Technology, Engineering en Mathematics. So later het dit nou uitgeloop. Ja, baie uitgebrei, ja. In ander projekte wat vir die gemeenskap en veral wat nou skoolkinders betrek. Ja. Soos ons het eers met die stemfair vir girls begin. Toe was dit die diabetes drive om mense meer aware te maak van diabetes. En toe het ons nou 'n stemklub begin vir die kinders. Ja. En na dit was dit die feeding scheme wat ons begin het. Ons het ook 'n mentorship program begin, maar toe het COVID Ja, begin COVID, en- ja. Ja, en toe kon ons nou nie verder gaan nie volgens nou die groepe en so. So die laaste projek was nou die voedingsskema wat Ja. ons begin het laas jaar. Ja. En dan weet ek, julle het onlangs 'n stationary drive ook gedoen. Ja. Vertel ons 'n bietjie van die stationary drive en hoe dit afgeloop. Die stationary drive het eintlik in 2018 begin voor NamSTEM begin. Ja. Dit was eers vir Janet Martin Charity Foundation. Ek is ook 'n co-founder daar. En nadat het ons nou besluit ons smelt nou die twee saam vir Ja. die stationary drive en hierdie jaar het ons ook kinders toe nog gehelp. Dis eintlik nog nie klein nie, want ek nog steeds ouers wat al praat hulle se kinders. Ja. Maar ja, ons het nogal meer kinders as wat ons laas jaar gehelp het. Het ons die jaar omtrent 102 kinders. Sjoe, dis baie. En ons deel nog steeds stationery en skoolklere uit. En ek moet sê die gemeenskap het ons baie mooi bygestaan. Ja. En as ook mense wat van China byvoorbeeld Ja. stationery gestuur het met Wauw. sy winddoek uit Suid-Afrika en so aan. So dit is besig om op te tel. Sjoe, dit is amazing. So die gedagte is maar net om stationery vir en skoolklere en skoene vir kinders bymekaar te maak, behoeftige kinders. Behoeftige kinders, so dit was nou meestal die kinders van die feeding scheme. Ja. En later het dit ons nou uitgekom en so het ouers nou vir ons genader vir om te vra. En ons het maar gehelp waar ons kan. Ja, ja, presies. En dan die voedingsskema ook. Het dit ook nog ontstaan van NamSTEM? Hoe het hy ontstaan en hoe het hy gedagte gekom? Na die eerste lockdown in Walvis, toe Walvis Ja. Bay alleen op lockdown gewees het ons nou agtergekom. Is seker baie moeilik vir mense om kos in die hande te kry. Ja. Van ons het 'n flat in Narrowville Ja. waar baie basically homeless mense mos nog bly, Aha. homeless mense. En toe het ons gedink, hoe kan ons die kinders help? Want die kinders was baie in die straat en ek het gesien op Facebook, ek en my verloofde Justin, ek het gesien op Facebook, soos die kinders is baie bedrywig in die straat, Ja. en mense kla daaroor en so aan. En toe het ons iemand uitgestuur om hulle se name te gaan collect en so aan, want ons is baie prone, Ja. ons sê meer prone vir COVID, omdat ek Ja. diabetes het, so ek was bang om nou daarna toe te Yes. gaan. En ons het omtrent 40 name van Sjoe. kinders gekry wat nou net in die omgewing bly. Ja, ja. En toe het ons nog besluit om op WhatsApp te vra en op Facebook te vra om my ma en die help ook begin help. Ja. En so het ons nou sponsorships van mense afgekry, begin kos uitgegee en ons het met 40 kinders begin. Ja. Die volgende week was dit 80 en so dit gegroei aan die einde. Laas jaar was dit 180 kinders en omtrent 20 tot 30 ou mense vir wie ons ook kos en pakkies gegee. Dis baie. Ja. Dis baie. So die behoefte is nogal baie groot in Narrowville, né? dit is. En daar's die regtig organisasies wat vir Narrowville se mense cater. Dis nou wat ons uitgevind het. Ja. Ja. So julle probeer ook nog daai gap toemaak op die einde van die dag. Ja. Cool. Nou sê vir my, ons is nou is 'n nuwe jaar, is 2021, is nuwe jaar, nuwe dinge. Het jy enige planne dalk vir hierdie jaar? Ek wil baie graag weer optel met die stemfair vir die meisies, die wetenskap kompetisie. Ja, ja. Al moet ek ons weer van skool tot skool gaan. Ja. Want ons kon dit nou nie laas jaar doen nie. Ja. Door COVID restrictions en die skole wat nou toe was. En dan wil ons ook verder gaan met die feeding scheme, as ook met die diabetes awareness drive, want dit meen tog nog nie, omdat daar nou 'n nuwe pandemie Ja. is, dat diabetes sal stilstaan of Dit is so. even nie so. Ja, en so basically alles breek. Ek kan net weer aanpak, ja. Nou sê vir my, wat is jou behoeftes? As dit kom by die byvoorbeeld die feeding scheme, die stationary drive en die klub, is daar enige behoeftes wat jy nou op hierdie oomblik het om dit miskien bietjie verder te vat?
It's basically net sponsorship Ja. wat ons nodig het om ons nou die projekte te ondersteun, want ons doen alles uit ons sakke uit. As Ja. daar iets nodig het, dan doen ons dit uit ons sakke uit. En soos op die oomblik, ek doen net naweregklasse en ek doen ons nou blomme op Yes. flower box. Ja. Maar ek meen, op die ouend kan ek nie my hele geld vat Ja, vir die projek, ja. al wou ek hoe graag. So basically, donasies sal vir ons Altyd baie welkom help, wees. ja. Julle het nie enke sponsor nie. Iemand wat gedurig vir julle. Nee, ons het nie. Maar daar is 'n paar plekke soos as ons vra, dan sal hulle Ja. maar mense wou ons nou kyk. So elke keer Ja. ja, en is reeds in COVID. So ons verstaan nou alles se kant ook van Ja, ja, ja. Nou, en net ten laaste enige iets nog van jou kant af, Anastacia? Ja, maar ek hoop ons kry meer sponsors Ja. en dat mense regtig sal waardeer wat ons doen en dat ons sal meer kinders in die toekoms kan help. Ja. Laaste. Jy's 'n onderwyser, Ja. Stacey, en ek weet dat jy namiddagklasse ook doen. Doen jy dit nog ook? Ek doen dit. Ek begin nou maart mee. Aha, okay. Nou sê net gou vir ons vinnig, jy's 'n onderwyser en wat was jou onderwyser? Vertel ons net gou van jou education background, dat die mense weet hierdie is 'n vrou wat ken wat sy doen. Ek het by na primêre skool gegaan, dit dyne gematrikuleer by Windhoek College of Education, die Kommersdal campus wat nou Union Kommersdal Ja, campus ja. is, gestudeer. Nadat het ek my advanced diploma advanced certificate in education gedoen deur Northwest University. Ek het ook my honeursgraad in Northwest University gedoen, so ek is 'n Northwest University. Yes. En op die oomblik doen ek ook my masters deur Northwest University. So Sure. hopelijk sal ek hierdie jaar graduate. Ja, Hopelijk. ons hou tyd vas. Ja, so ja, ek is nog besig met dit want ek wil 'n dokter, 'n Ja. PhD kry. Nice, Dus Dr. Anastacia de Ja. Klerk, verstaan jy? Ja. Jou passie is onderwys en kinders. Definitief. Daar sê. Nee, ek moet vir jou sê baie dankie dat jy vandag met ons gesels het. Dankie. Walvis Bay is home to one of Namibia's first Ramsar wetlands since 23 December 1995. The site consists of the natural areas of the Walvis Bay Lagoon, Pelican Point Peninsula, and the adjacent intertidal areas. Flamingos, pelicans, damara terns, and numerous migrant water birds called the Walvis Bay Lagoon home, which is one of the most important wetlands in southern Africa. The area regularly supports over 100,000 birds in summer and more than 50,000 in winter. The promenade is frequently visited by cyclists, runners, and is a great place to walk your dog or just catch some fresh air. But since Walvis Bay is on lockdown, enjoy the sunset with us right here on Erongo Talk.
And now it's time for your grumpy fishing report. The past weekend was the last Raspel, that's the Rock and Surfers Pro League fishing competition of the year. About 45 anglers entered this competition and some decent fish were landed. Conditions were tough at first, with some rain causing havoc on most of the open buckets, resulting in some really wet cars and accessories. Even with the warm water, a number of sharks were landed and safely released, with the biggest one being a bronzy caught by Stephen Ogner that weighed about 154 centimeters. Well done, Steve. He caught this shark right at mile 17's parking area. Most anglers fished from mile 14 to mile 32, with the biggest edible one being caught by Hanno Berger that weighed approximately solid 10 kgs. There was also a coastal fishing competition held from Pump Station at mile 6 to mile 14. They generally targeted sharks as they weigh more, but the fishing was relatively slow. Here and there they spotted some gilly sharks that were pulled ashore. The ski boats, on the other hand, are still catching some big carp at the Firkan Club. They lie just behind the shore break to about 3 kilometers from the beach. Our targeted species are more likely to stay closer to shore. Some STEM bras were also caught at mile 14 right up to mile 32. Although no monsters were pulled ashore, some were respectively between 3 to 4 kgs. The conditions look good for the upcoming week, and it seems like the sea might deliver some galjoen on Tuesday. With some swells coming up, thereafter the sea will come right down and some steenbras and kop can be targeted. Well, that's it. Until next time, tight lines. And now it's time for your weather and tides for all the major towns in the Erongo region. Dit bring ons na die einde van vandag se episode van Erongo Talk. Baie dankie dat jy jou tyd gekies het om saam met my te spandeer. So Erongo Talk is ook beskikbaar op al onze sosiale media platforms. Dit is nou Instagram, Twitter as well as Instagram. So julle kan ook julle se nuus en al dinge wat lekker is op onze webwerf gaan kyk. Dit is www.erongo.com.na. So dit is www.erongo.com.na. Julle kan ook na onze WhatsApp en Telegram nommer vir ons skakel en al julle se goed vir ons stuur, of as julle miskien in kontak wil met ons wil kom vir advertensies en so aan. Julle kan 0811 7040 skakel. Dit is 081 170040. So môre kom ons uit Swakopmund uit en ja,
dit sal baie lekker wees om weer saam met julle te gesels. So moenie vergeet die ons het ook baie ander programme wat julle kan kyk op ons Facebook. Dit is nou NMH at 1 as well as We Talk is nou splinter nuut program en hulle doen redeliks baie goed, so julle kan al die programme en so meer gaan kyk daar op ons Facebook. So nou die coronavirus is nog steeds aan die gang, ouens, so laat ons nie vergeet nie, was asseblief julle se hande, maak seker dat daar sosiale afstand is as julle nou tussen baie mense is, ten minste 1,5 meter, en asseblief dra jou masker op alle tye. So ja, ons kom weer môre met 'n ander episode van Erongo Talk uit Swakopmund uit, maar op dieselfde tyd, 12:00, ja. So baie dankie, ons gesels weer.